Okay mense, soos julle kan sien, is ek en Barry. Daar's Barry by die gym. Gym is redelik stil. Wat ek bedoel by redelik stil is, nou ons twee gym, daar's 'n ander ou wat gym en daar twee ander mense wat soos cardio doen. So dit is stil stil. Is lekker cool in die gym. Dis 'n koue dag, nog steeds my hoodie aangetrek. Pump gaan great wees, ek voel dit klaar. So ek dink ons gaan nou opwarm met bench, opwerk tot 'n redelike medium swaar gewig. Dan gaan ons lateral raises doen. Dan heel moontlik dips. Ek dink daarna kan ons overhead extensions doen vir triceps weer en dalk shoulder press. Ek weet nie, ek doen nie rear delts vandag nie, ek doen dit wanneer ek rug oefen met my upper back rows. So ja, kom ons warm op en kyk hoe swaar ons kan gaan. Alright mense, so ek het een top set met 100 gedoen. Dit het oké gevoel, 100 het nog steeds opgegaan, maar is definitief nie 'n slim idee om vandag so swaar te gaan nie. So hierdie is 85 kg, redelik lig. Gaan nou vir so twee sets tot failure doen. Ek glo ek gaan omtrent tussen 8 en 10 reps kry, behoort ek. En ja, ek dink nie, ek was 'n kans dat ek meer as 10 gaan kry, maar ek glo nie. Maar dit is spot. Alright. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to Ek gaan net protect aanrek daar. your soul. Dankie. Set 1 klaar. Heroes tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Maar mense, volgende is dit skouers. Iets wat ek geleer het by Little Vanilla Gorilla of Skalk van die vorige video af. Side delts. My side delts het nog nooit so gepyn, wat nie noodwendig 'n goeie ding is nie, maar wat 'n indication is dat hierdie spier reg geoefen het. Want toe ek low weight high reps gedoen het, ek like high intensity, my aarde, selfs op 'n machine lateral raise, my skouers was so seer, maar op 'n goeie manier, soos dit was fantasties. So wat ek gedoen is, ek gaan 'n 30 kg of 30, 10 kg vat vir soos 15 of meer reps vir soos 3 sets. Baie meer volume as wat ek waaraan ek gewoond is, maar dit voel fantasties. Heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Okay mense, ek en Barry is albei klaar. Daar was ons Barry, vir die van julle wat nie gesien het nie. Hy is nie soos die designated cameraman nie, maar hy help altyd. Soos al vas hy nie die kamera nie. Sê hy vir my, hoor, jy moet bietjie daai kant skuif, jy moet wat ook al so. Hy is definitief 'n groot rede. Wel, nie groot rede nie, 'n groot aandrywer van die video's. Hy het gesê hy gaan vir ons energiedrankies koop of 'n koeldrankie koop. So ek gaan nie nee sê daarvoor nie. Julle weet mos nou. Ja. Ons vat maar ons wat sê hulle? Jy kyk nooit 'n perd in die bek nie. Ja, iets. Ja. You don't bite the hand that feeds you. Iets is dit. So ja, dankie Barry. Kom ons gaan kry gou-gou daai koeldrankies. Ons gaan 'n bietjie Woema kry by die Woema Center. Dis koud. Lekker koud, dis 'n goeie teken. Dink jy gaan jy caffeine free vat of gaan jy met kafeïne vat? Ag, maak nie saak nie. Of 'n bietjie botter? Botter iets is. Wat dink jy? Sure. Wat dink jy? Calorie goal van die week. Wat dink jy? Sugar, ag, wat weet jy? Kom ons kyk, wat dink jy? Ek dink ek gaan dalk, ek weet nie of ek al vanaand gaan drink nie, maar ek dink ek gaan dalk, wag, ek dink ek gaan nie vat, wag. Kyk ons. Ek dink ek gaan die cutie pie vat. Hy is gewoonlik lekker. Wat gaan jy vat? Ook cutie pie. Ja. Goeiemôre my mense, dit is nou die volgende dag. Ek het nie gisteraand record nie, want toe ek by die huis gekom het, toe het ek gaan stort. Toe livestream ek en toe op die krag kom dit weer aan. En dit was 'n kort livestream, miskien soos 2 ure, nie te lank nie. Maar ja, ek speel al, wel, ek het gisteraand Rainbow Six Mobile gespeel, redelike lekker game. Dis gewoonlik dit of Call of Duty Mobile, wissel maar tussen hulle. Ek eet nou 3, wag. 3 eiers met 4 snye brood. Julle weet, lekker energie vir die dag basies. Hierdie gaan my ete wees. Hierdie gaan 'n kort YouTube video wees. En ek record nou met my foon se front camera. Ekskuus oor die kwaliteit, ek kan nou niks aan doen nie. Sorry, sorry. Ek gaan nou aangaan met my series van my dae, my wat 350 365 dae van my lewe dokumenteer, waar ek elke dag vir 'n jaar my lewe dokumenteer. Ek gaan nou daai weer moet edit en post. Aangaan met alles, by the way. Ek wil net sê dankie vir julle almal se ondersteuning. Ons is super naby aan 2000 hierso. Ons is nou 12.3 op Instagram. Ons het nou al 12.6 op TikTok, bo 300 op Facebook. Julle is amazing mense. Eerlikwaar, baie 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 dankie. Ek waardeer julle opreg en ek hoop julle almal het 'n wonderlike dag en 'n wonderlike week en 'n wonderlike naweek. En ja. Totsiens mense.